Vredelus, dis 2026. Dis 'n nuwe jaar. Lanklaas was ek en die personeel so opgewonde. Kom ons gebruik die woord opgecharge oor ons tema vir 'n jaar. En hierdie jaar se tema, soos julle nou al kon sien, kon julle lees en kon julle agterkom, is die een wat vir ons na aan die hart lê. En dit is die een om te verander. Die Bybel het 'n baie spesifieke opdrag. Paulus is intentioneel daaroor as hy op 'n paar plekke, wel eintlik gereeld, vir sy volgelinge en vir die kerk van die Here sê, jy kan nie dieselfde bly nie. Jy moet groei, jy moet vernuwe, jy moet 'n ander mens word. Woorde wat gebruik word in die Nuwe Testament veral is jy moet tot bekering kom. Maar bekering is niks anders as om te verander nie. Ek moet inkeer, ek moet omkeer, ek moet terugkeer. En daarom het ons 'n klomp spesifieke dinge wat ons wil doen, reekse wat ons wil doen. Ons doen 'n preekreeks oor die Vaderhart van God. Ons doen 'n groeireeks op maande aande wat ons saam om die tafel sit en met mekaar praat oor wat moet verander, hoe gaan ons verander, wat is geestelike groei, hoe is die Heilige Gees deel van hierdie proses van verandering. Ons het die hele tweede kwartaal wat ons altyd fokus op 'n campaign, op 'n veldtog wat spesifiek gaan oor transformasie op al die vlakke van lewe. Fisies, kognies, sosiaal, intellektueel, geestelik, op al die vlakke. Ons het vir Pieter van Jaarsveld wat later in die jaar kom, wat vir ons gaan help met ons denke wat moet verander. So julle kan agterkom dat ons is reg, ons is gefokus. Ons wil jou uitnooi om saam met ons hierdie jaar te kom en te kom verander. Dat elke een van ons kan sê, op 'n spesifieke area miskien wat jy dalk wil identifiseer of kan identifiseer in Desember van die jaar. Ek het gewerk aan hierdie area van my lewe van Januarie af, van Februarie af, van nou af, en dit is hoe ek verander het. Dit is hoe ek wil verander. Hieraan gaan ek aandag gee, hieraan gaan ek werk, want ek glo die Bybelse opdrag is een van verandering. Kom saam met ons en kom verander, dat ons nooit weer dieselfde sal wees nie.